Nou wil ek kom by die woord curves, né? Veral met dames. So wat sal julle sê vir hy tipe dames wat nog daarmee sukkel, wat nog huiwer en wat se boodskap sê hulle vir hulle gee? Wat nog sit met hy doubt in hulle mind en hoe hulle is. Ek sal sê go for it, girl. Jy is beautiful net soos jy is. Daar is niks. Jy kan wat se sukkies, maar as jou innerlike, jy weet wie jy is. En ek dink ons het hy beauty. Ons is queens soos almal is. Is net jy moet jouself vind. True. Wees happy by yourself. Find your happiness by yourself. 'n Man gaan jou nie happy maak nie, kinders en almal gaan uit. Almal gaan weg. Come on, loud. So if you love yourself enough, dan gaan jou beauty uiterwys en jou uiterlik gaan nie saak maak nie. Dit is so waar. Maar ek sal sê just go for it. Vat yourself and embrace yourself. Neem die tyd ook vir jouself en accept jou body vir wat dit is. So Ja, dan wil ek net by add en sê dankie vir die inisiatief vir Miss Die Curves. opportunity. Yes, come on. So dit is 'n platform wat gecreate is vir vroue wat voel hulle is nie slim genoeg om daar te loop nie, so. Ja, so ons wil net dankie sê vir hierdie platform waar vroumense in all shapes and sizes hulle kan uitbeeld en sê ek het ook 'n plek in hierdie industrie. So That's so nice. ja.